My name is Frederik Lou. Ek is die reeks regisseur van die brug. Maar dit was kykNET wat besluit het. Hulle wil 'n Suid-Afrikaanse weergawe maak. Toe vra hulle vir die industrie wie wil saam met hulle speel en toe sê ons wil baie graag saam met julle speel. Want dis 'n baie unieke formaat wat ons onmiddellik van gehou het. Want dis like dis amper soos 'n anti-realiteitsreeks. Want dit gaan meer oor die human experience as die jeopardy van gewone realiteitsreekse. Ja, so kykNET het 'n brief uitgestuur en vir die industrie gevra wie wil saam met hulle speel om hierdie amazing show te maak. En ons was van die mense wat gesê het ons wil graag speel en gelukkig het hulle vir ons goedjies. Die brug is nie 'n realiteitsreeks nie. Dis glad nie soos Survivor nie, dis glad nie soos Amazing Race nie. Die brug is ook nie 'n reeks oor 'n brug wat gebou word nie. Die reeks is 'n versameling storieetjies, 12 storieetjies van 12 mense wat hulle eie brug bou. So elke mens kom hierso om sy eie persoonlike bruggie te bou. Dis 'n vir van hulle is dit 'n brug na vergifnis. Vir van hulle is dit 'n brug na acceptance. Jy weet, dis die brugbou is maar die backbone van die hele reeks, maar dis 12 baie intieme persoonlike storieetjies met 12 ongelooflike karakters. Jy weet, hulle speel net hierdie elemente nie. Dis nie regtig 'n game wat baie strategie soek nie. Jy probeer maar net die beste doen. Elkeen probeer inpas in die span. Jy weet, almal is nie sterk nie, maar van die mense is emosioneel sterk. Van die mense is moeders, van hulle is vaders. Jy weet, elkeen is gekies want hulle bring 'n spesifieke rol en eienskap na die experience vir die hele span. Die verhoudings wat vorm is beautiful. Dis regtig. Hier's verskriklike baie human stories wat hier uitgekom het. Ons het nie verwag dit gaan so die band tussen die mense gaan so sterk wees nie. Ek meen hulle doen 'n moeilike ding vir mense wat nie houtwerk doen of hier's nie ingenieurs nie. Hulle word gesê om 'n brug bou in 20 dae. Die ding is 250 meter lank. Hulle kry tou, hulle kry palle. Ek meen dis 'n baie moeilike ding en die baan wat tussen die mense gevorm het is stunning. Dis regtig baie baie mooi. Ons het dit verwag nie. Mense kan uitsien na trane. Mense kan uitsien na verrassings. Mense kan uitsien na 'n paar groot skokke. En ek dink mense gaan die karakters wat hulle gaan leer ken, gaan hulle baie van hou. Van hulle miskien nie. Mense se harte gaan breek. Mense gaan saam met hulle celebrate. Dit gaan 'n amazing experience wees. En vir die kandidate wat nou hier is, wat die brug bou, hulle is elke dag net so dankbaar dat hulle deel kan wees van hierdie experience en ons skied dit op 'n manier wat die kyker inbring in die experience. Jy weet, hulle voel lost in die begin as hulle hier aankom want hulle het baie min inligting en ons doen dieselfde met die kyker. As die kyker saam met hulle begin kyk, gaan hulle ook bietjie lost voel in die boot, jy weet. Want ons hou 'n bietjie inligting terug en release dit wanneer dit wat dit nodig is. Thank you.